ek weet dat daar mans is wat erg kla oor ons hope en hope strooikussings. Maar dit bly nou maar eenmaal die goedkoopste, maklikste manier om 'n vertrek op te helder en op te kikker. Ek wil jou vandag wys hoe om jou eie stempel af te druk op jou strooikussings. Ek's mal daaroor om stensels te gebruik vir hierdie doel, so vat vir jou 'n stensel, sit hom op jou lappie en plak hom met maskeerband vas. Vat nou houtlijm en trek jou patroon af. Vra iemand om jou te help om die stensel regop op te lig. Die gom trek dikwels drade en as daar een is wat jou pla, gebruik sommer 'n tandestokkie om hulle te lig. Los nou die lappie om oornag droog te word. Die gom moet kurkdroog wees voordat jy kan aangaan. Ek het vir ons 'n voorbeeld voorberei wat reeds droog is. Die droë houtlijm maak dat ons nou bo oor die patroon kan verf en daar waar die houtlijm is, gaan die verf nie deur die lap geabsorbeer word nie. Verf jou basiskleur en laat dit kurkdroog word voordat jy verder gaan. Ons gaan nou ons ander kleure bywerk op ons kussentjie en ons gaan dit doen deur 'n draai brush tegniek te gebruik. Onthou, jy hoef nie altyd jou kwas net so vas te hou nie. Jy kan hom ook so vashou en dan kry jy heeltemal 'n ander effek. Gebruik ook tog sommer jou oudste kwas wat jy het. Ons gaan 2 kleure bywerk en ons begin met die groen. Vir die van julle wat nie weet van dry brushing nie. Dry brushing is wanneer ons saggies oor ons oppervlakte vee met ons kwas, sodat ons onegalige strepe kan kry. Jy hoef ook nie die hele tyd dieselfde plek te vee nie. Jy kan op verskeie plekke en ook in verskeie rigtings vee. Jy hoef nie te wag vir jou groen verf om droog te word voordat jy die geel bysit nie. Ons probeer in elk geval om 'n bietjie op verskillende plekke die verskillende kleure te sit. Sodra jy tevrede is met jou kleure, kan jy jou lappie laat los dat hy droog word. En daarna moet jy hom stryk aan die agterkant om die verfkleur vas te maak. Sit nou jou klaar gestrykte lappie in 'n warm waterbak. Los hom vir so 5 minute voordat jy die verf begin afkrap. Jy sal sien die gom kom baie maklik af. En sodra ons die gom afkrap, kom jou wit patroon onderdeur. Hier is natuurlik ook 'n heerlike speletjie om saam met jou kinders te speel. As jy klaar al jou gom afgekrap het, kan jy dit laat droog word en dan stik jy jou kussing daarvan. Jy kan ook hierdie tegniek gebruik op 'n klaargemaakte kussing. Onthou net om vir jou 'n plastieklaagie tussenin te sit, sodat die verf nie deurslaan nie.